wel is opgeneem in 'n bundel, ons is op die van Kathu, en dan het ek 'n kinderstorie serie ook. Skryf dit neer wat jy wil wees. Jy plaas jouself in die boek. Hierdie waard jou werk. Jy skryf dit dan so, so dat ander mense wat lees, die leser, jyself, dan ook in die wêreld een word. Dat jy jouself so inleef in die storie, dat jy jouself as die karakter sien, jy sien jouself die dinge doen, en die gedagtes dink en emosies voel wat in die boek is. Dit gaan so met almal se boeke. Maak nie saak of jy Dion Meyer lees, Dan Slaney, maak nie saak, jy sit jouself in die boek en jy lees dit. Nou, hierdie boek gaan oor 'n joernalis en hy moet die wêreld red, maar in die proses verloor hy homself. En in hierdie boek moet jy besluit, is hierdie held of is hy die skurk in die verhaal? Gesê, ek het te veel om te sê, jy moet hopelik die boek geniet, jy moet jouself maar inleef in hierdie storie in. Hopelik tref dit jou daar waar jy dink dit wêreld kan ingaan. Ja, dit het nogal geraak en ek gaan sit en ek het die gedig geskryf en dit was later ingestuur vir die burger. Die burger het dit gepubliseer in die Oos-Kaap, wat ek terug. Alde blyf aan Christian Kreer. My hart bloei vir jou soos rooi wyn wat uit 'n vat oorvloei. Die droogte wat ons ervaar was vir jou te erg. Enkele dae voor die nuwe jaar besluit jy om dou voor dag, so net na 5 te groet. Al wat oorbly is familie wat rou in 'n plaas van klip en kou. As die Heerman het reën kon gestuur het, was hy dalk nog hier. Nou boer jy met hemelbeeste by God se voete sonder bekommernis oor droogte. Ek ken jou nie, maar een zwaar leegheid vervul my, rustig geliefde oom. Ja, en ek dink ook, die story het baie boere getref en geraak en ja, dit was nogal net maar een zwaar leegheid gewees wat oor ons allemaal vervul was en het ek besluit om hierdie gedig te skryf. Van ander skrywers, hy is maar R40, is baie oulik. Dit word voorgelees deur Andri Gerbs wat Wimpie van Op die Snoort nie gespeel het. Tian in die sop, deur Hetty Du Plessis. Sonskyn oor swem in die see. Ek speel die lewensredder van blauwe en beeldskoon. Ek sê wat gebeur. Ek kan die name verander, karakters wat uittak, alself wat beseer. Ja, ek skryf 'n story en alles is onveilig met my in beheer. Iewers vir
kan nie glo wat ek skryf nie. Of lees jy nog altyd?